Beskerm jou hele familie teen die skadelike strale van die son met Zero Derm se sonskermreeks. Zero Derm is 'n breëspektrum sonskerm en beskerm jou geliefdes teen die skadelike UVA en UVB strale van die son. Kyk ook uit vir ons kinderreeks, Zero Derm Baby and Kids. Met 'n nuwe vrolike verpakking het die kleinspan nou ook al eie Zero Derm sonskerm. Onthou die naam, Zero Derm Baby and Kids.